Hi, goeiemôre en baie welkom by nog 'n bespreking van ons weeklikse les saam met SSL. Ons kyk hierdie kwartaal na saam met Christus in die Smeltkroes en ons is by les 12, sterwend soos 'n saadjie. En ons les vir vandag vir Dinsdag 13 September is gewillig om te luister. Ons gehoor teksvers vir hierdie week vind ons in Johannes 12 vers 24. In die Nuwe Lewende Vertaling lees dit soos volg. Ek verseker julle As 'n graankorrel nie in die grond val en sterf nie, bly hy net op sy eie bestaan, maar as hy sterf, lewer hy 'n groot opbrengs. Johannes 12 vers 24. Ek lees weer. Ek verseker julle, as 'n graankorrel nie in die grond val en sterf nie, bly hy net op sy eie bestaan, maar as hy sterf, lewer hy 'n groot opbrengs. Johannes 12 vers 24, Nuwe Lewende Vertaling. Kom ons begin met gebed. Hemelse Vader, baie baie dankie vir nog 'n nuwe dag, 'n nuwe geleentheid, Heer, om U woord te open en daaruit te leer. Dankie, Hemelse Vader, vir vandag se lesie. En ons bid o, Gees van God, dat U asseblief hierdie woord in ons sal openbaar en op ons harte sal skryf. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Ek wil net herinner, druk asseblief die duimpopknopie en gesels met ons in die kommentaar gedeelte hieronder. Deel ook asseblief dit met u vriende en as u dit nog nie gedoen het nie, druk asseblief die subscribe knoppie en ook die klokkie sodat u in kennis gestel kan word wanneer ons die volgende program oplaai. Haai, goeiemôre. Baie welkom by ons bespreking vir vandag se les. Ons is vandag by Dinsdag 13 September. Gewillig om te luister. En ons les begin met 1 Samuel 3 vers 10 in die Nuwe Lewende Vertaling. Lees dit: Die Here kom staan toe daar en roep soos die vorige kere. Samuel, Samuel. Samuel het geantwoord: "Ja, Here, u die dienaar luister." Het jy al ooit die sagte stem van die Heilige Gees gehoor? Maar dit geïgnoreer met die gevolg dat alles skeef geloop het. Later vra jy jouself af: "Ag, waarom ont ek hier net eerder geluister nie. Want hierdie les vir van vandag kyk ons na die eerste paar hoofstukke in die boek Samuel wat gaan oor 'n bejaarde man en sy twee goddelose seuns wat nie na die Here wou luister nie en 'n klein seentjie wat wel gehoorsaam aan God was. En hoewel die Here die skuldige partye streng gewaarskei het, het hulle nie van hulle verkeerde weë afgesien nie. En ons lees daarvan in Samuel in Samuel 2 vanaf vers 12 tot en met hoofstuk 3 tot en met vers 18. Nou ek gaan nie alles lees nie. Ek gaan u net kortliks ehm um, vertel wat wat daar so ehm um, gebeur het. En ehm um, as ons ehm um, gaan kyk na die eerste paar hoofstukke, sal ons sien dit begin om te praat oor hierdie vrou met die naam van Hana. En ehm um, soos ons verder lees, sal ons lees oor die priester uh, Eli. Hy het twee seuns, Hofni en Pinhas. Nou Eli was van die eh uh, priesterlike lyn van Aaron gewees en sy twee seuns het uh, in die tempel van God gedien as priesters. En uh, hierdie twee seuns was baie goddeloos gewees. Ehm um, hulle was gereeld dronk gewees, hulle het met die jong vroue geslaap. Ehm um, hulle het die offerstelsel belaster en nie volgens die voorskrifte gewandel wat God deur Moses aan die volk gegee het nie. Ehm um, hulle het die offervleis byvoorbeeld nie die vet afgesny nie. Hulle het die mense beroop van die offervleis en dan het hulle daai stukkies met die vet gevat vir hulself om dit te eet. Ehm um, en alhoewel hulle Pa Eliele hulle, hulle streng aangespreek het, het hulle nog steeds nie belang gestel om aan God gehoorsaam te wees nie om hulle godlose wete laat staan. Nie. En God het vir Eli te kenne gegee dat hy sy nageslag uh uh um, sal nie geseënd wees nie en almal sal so jong sterf dat die Here einde gemaak aan die aan die lyn van Eli se se geslag. Um maar dan was daar hierdie jong seun gewees Samuel. Nou sy ma Hannah was onvrugbaar geweest en uh sy het God gebid asseblief gee vir my seun as jy vir my seun gee sal ek hom aan u terug gee en hy sal in die dien in die tempel en God het toe so gemaak en sy het Samuel gebaar en sy het hom toe toe hy kla gesoek het sy hom tempel toe gevat en daar het hy in die tempel van God gewerk en hy het God gedien. En eh uh, Samuel was 'n gehoorsaame Godvreesende klein seentjie geweest. En God het Samuel grootliks geseën. Hy het ook vir Hanna en haar man Elkanah geseën want hulle het nog 5 kinders gehad, al was hy voorheen onvrugbaar was. En ehm um, natuurlik Samuel, God het hom as profeet laat optree om die volk te lei. Nou vra die lesse vir ons ons moet bietjie kyk na uh uh hierdie verhaal wat ons vind in 1 Samuel 2 vers 12 tot by hoofstuk 3 vers 18. Ons sien hulle watter duidelike verskil tussen diegene wat na God luister en diegene wat dit nie doen nie, kom hier aan die lig. Nou gaan lees daai op u tyd uh deur 1 Samuel 2 vers 12 tot hoofstuk 3 vers 18 en u sal sien hoe dit uh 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 alspreek die wat nie gehoorsaam aan God was nie en hoe ra geseën word die wat wel aan God gehoorsaam was. Uh um, so hierdie seuns van Eli het hulle nie by die dinge van die Here bepaal nie, maar hulle was totaal en al gefokus op hulle eie belange, dit wat hulle graag wou gehad het. En hy het hulle wel aangespreek en met hulle gepraat. Uh um, maar dis al wat Eli gedoen het. Hy het nie verdere gepoogings aangewin om in te gryp om hierdie goddeloosheid van hierdie twee seuns wat priesters is aan te spreek en te laat stop nie want dit het gemaak dat die volk die offerstelsel begin verag het. So duidelik was hy seuns ook nie gereed geweest om hulle aan God se wil te onderwerp nie. Maar dit staan in stille kontras teen die jonges Samuel. Nou die prediker Charles Stanley skryf in sy boek The Wonderful Spirit-filled Life bladsy 179 en 180 die volgende Hy sê die Heilige Gees praat nie net om inligting oor te dra nie hy praat om 'n respons te ontlok of 'n reaksie te ontlok Hy weet wanneer ons eie agendas die meerderheid van ons aandag en beslag neem soveel dat dit 'n mors van tyd sou wees om enigiets voor te stel wat daardie agendas enigsins sou teëgaan Wanneer dit die geval is, suig hy dit wils. Die Gees wag vir ons om ons lewensmotertjie eers uit rad te haal en om dit boonop lank genoeg te doen sodat mense hom kan hom kan hoor en uh hom op die ou einde gehoorsaam kan wees. Nou vra die vraag aan die einde van die dag hysop. Stanley skryf dat ons vergietelike sproke ons lewens uit rad moet haal en dan dit uh uh lank genoeg of te wel neutraal genoeg in Engels dit moet wees om 'n verskil te kan maak. So ons moet ons lewens uit rad uithaal en ons moet dit lank genoeg doen. Wat bedoel hy daarmee? Dink aan jou eie ontvanklikheid vir die invluistering van die Heilige Gees en vra jou af watter dinge keer dikwels dat ek my lewensmotertjie eers uit rad haal? en dit boonop lank genoeg doen sodat ek die gees kan hoor en op die ou einde aan hom gehoorsaam kan wees. Hoe moet 'n mens maak om ontvanklik vir die invluistering van die Heilige Gees te wees en om dan op 'n beslisste wyse aan God se leiding gehoorsaam te wees? Wel, ek weet wat ons nie moet doen nie. Die Bybel sê vir ons in 1 Tessalonisë 5 vers 19: blus die gees nie uit nie. Hoe blus ons die gees uit? Handelinge 7:51 sê julle hardnekkiges en onbesnedenendes van hart en ore julle weerstaan altyd die Heilige Gees net soos julle faders sou ook julle en dit is wat ons nie moet doen nie. Ons gaan die Heilige Gees uitblus as ons die Heilige Gees gaan weerstaan elke keer as hy met ons praat as hy iets is wat die Heilige Gees ons op van wil oortuig of ons 'n sonde wil laat laat oortuig om op te hou en ons bly die Heilige Gees weerstaan. Dan staan ons in gevaar om die Heilige Gees uit te blus en dit is baie gevaarlik. Kyk wat lees ons in Jesaja 36 vers 10. Maar hulle was wederstrewig en het sy Heilige Gees bedroef. Daarom het hy vir hulle 'n vyand in 'n vyand verander. Hy self het teen hulle gestry en dit is nie wat 'n mens wil hê nie. Dis baie baie belangrik dat 'n mens wanneer die Heilige Gees met 'n mens praat, 'n mens oortuig van sonde dat die mens nie die Heilige Gees moet weersta nie. Want dit gaan maak dat die Heilige Gees se stem al hoe swakker en swakker begin raak en ons gaan nie meer weet is dit die Heilige Gees wat met ons praat nie. Maar hoe meer ons gehoor gee aan die stem van die Gees van God, soos sal ons hom duideliker hoor en baie duideliker kan herken. Hier is hierdie pragtige lied wat ek graag wil afeindig. En hierdie is ook 'n gebed en mag hierdie jou gebed ook wees soos wat my gebed is wat ons moet vra vir die Heilige Gees. Ehm um, en dit is lied 150 in die Advent lofliedere en dit lees soos volg. Vul my o, Gees van God, vul my met lewe weer dat ek mag min wat U bemin en doen wat U begeer. Vul my o, Gees van God en maak my lewe rein tot my wil een met u wil is en self in my verdwyn. Vul my o, Gees van God, vul my in hierdie uur. Vul my tot hierdie aardse klei sal gloei met goddelike vuur. Vul my o, Gees van God, tot liefdesdiens bereid dat ek volmaak vir u kan leef in alle ewigheid. Kom ons bid. Jebosse Vader, vul ons asseblief met u Gees. Help ons Here asbief om die stem van die Heilige Gees te leer ken en te herken. En Here dat ons nie die Heilige Gees sal bedroef nie, maar dat ons sal luister Here wanneer U in ons harte met ons praat. Help ons Here asbief wat ons is wederstrewig, ons is hardkoppig. Wees ons genadig en lankmoedig. Want Here sonder U genade en U lankmoedigheid Here, was ons al lankal verlore. Dankie Here dat U vir ons so lief is. En dankie Gees van God dat U bly praat tot ons harte. Here ons wil baie graag met U wandel, soos hiernog van ouds. Soos Samuel met U gewandel het. Help ons Here asb. om dan so lig te wees vir ander. Baie dankie vir vandag se les. Seën elke een van ons in vandag terwyl ons U liefde uitdra. In Jesus se naam. Amen. Dats al. Baie dankie julle sal ons ingeskakel het vir vandag se les. Mag die Here met elkeen van julle wees tot volgende week. Gods seën.